Hallo daar, ek is Johan en welkom by nog 'n episode van Sterrejag. In die video gaan ons na 3 foto's van die ruimte kyk wat ek die afgelope paar weke geneem het, van die swakste tot die beste. Maar eers die nuwe amptelike temalied van Sterrejag, gekomponeer deur kunsmatige intelligensie. Johan se ruimteavontuur, strobeligte brandvuur, Berlyn se nag so skoon, universele droom. Die eerste foto is van geïntegreerde vloednevelagtigheid, wat verskriklike vaasstof is wat bo en onder ons galaktiese vlak lê. So as die Melkweg so loop, dan is hier en hier kosmiese stof. Ons het 'n foto daarvan geneem op die eiland Lanzarote. Hy lyk so. En met die eerste oogopslag lyk dit nie te sleg nie, om eerlik te wees. Maar as 'n mens nader kyk, kan ons sien 'n mens die meeste van die foto se fout. Hier is die grys stoffies. Jy kan dit oral oor die foto sien. Hier in die hoek is iets wat soos stof lyk, maar na my mening was dit nooit stof nie. Daar was wolke wat oor die kamera se sensor geloop het en ek het 'n vermoede hierdie is nie geïntegreerde vloednevelagtigheid nie. Nou, as 'n mens inzoom, dan begin 'n mens die beperkings van hierdie data te sien. Want van naby kan jy sien daar is nog steeds ruis. Daar's sulke snaakse artefakte hierso. Dit lyk nie regtig realisties nie. Dit lyk asof dit deur AI gegenereer is en dit is ook so wat hier gebeur het. Ek moes verskriklike sterk noise reduction doen op hierdie foto, want ons het net 2 ure se data gehad om mee te speel. En die resultaat is die snaakse krulletjies en draadjies wat mense dan sien. Die ander leidraad wat hier is, dat daar wolke in die foto was, is hier in die sterre te sien. Rondom die sterre is daar sulke faasstrale kransies, of halos in Engels. En dit is weer eens 'n indikasie dat daar wolke oor hierdie foto se pad gekom het. Die tweede foto is van 'n sterrestelsel. Die sterrestelsel se naam is Messier 106. En hy lyk so. Nou, hierdie foto het ek geneem hier buite op die stoep. Daar was nie regtig baie integrasietyd nie. Ek het miskien 10-15 ure hier gekry. Daar is definitief beperkings op die data. Nou, voordat ons net hiertoe van die foto's se foute gaan, kom ons gaan tog wel net in wat ons hier vasgevang. Hierdie sterrestelsel is nogal uniek in die sin dat hy 'n verskriklike helder kern het, maar 'n taamlike vae buitekant. Hierdie spiraalarms aan die buitekant is so te sê onsienbaar op hierdie foto wat ek geneem het. Daar is net nie genoeg data nie. Kom ons kyk gou na die defekte van hierdie foto. Ons gaan weer eens inzoom. Ek gaan hom vinnig 'n verskriklike sterk stretch gee. En dan kan 'n mens sien hier is sulke lyntjies reg oor die foto wat 'n mens nie daar wil hê nie, en dit is satelliete. Dit is waarskynlik Elon Musk se Starlink satelliete of ander. Die kans is waarskynlik die grootste dat dit Starlink is. Dit gebeur altyd as mens sterrefotografie doen. Jy het altyd satelliete wat nou maar voor jou kamera se sensor verbyflits. Maar gewoonlik kan 'n mens met pixel rejection die satelliete verwerp. So dit sal werk is jy sal sê 100 foto's hê en dan miskien sal 3 van die foto's op 'n bepaalde pixel. 'n Pixel wat miskien 10 keer helderder as al die ander is. En dan wat die algoritme doen is hy sê ons wil die gemiddelde waarde van hierdie pixel bereken oor die 100 foto's, maar ons gooi hierdie 3 uit en dan kan 'n mens 'n foto sonder enige satellietspoortjies kry. Ek het gedink ek was slim, so ek het 15 minute exposures gehardloop, maar toe het ek nie regtig genoeg tyd gehad nie. Hierdie is miskien 10 ure, 15 ure, as ek reg onthou. So omdat ek te min foto's gehad het, was daar nie genoeg data om pixel rejection te doen nie, en die gemiddelde waardes het ongelukkig die satellietspoortjies in. En dan die sterretjies self, kom ons al hierdie verskriklike stretch af. Die sterretjies self het 'n snaakse skynsel, so magenta, pink pers skynsel. Hoekom weet ek nie, dalk het ek dit verkeerd verwerk. Maar kom ons gaan gou vinnig na die een pluspunt van hierdie foto. Ek het dit reg gekry om met net hierdie 10 of 15 ure, kan nie onthou presies hoeveel dit was nie, tog nevelagtigheid af te neem. So hierdie va pink kolletjies hierso en hierso is nevels wat gloei in 'n ander sterrestelsel. Dis nogal cool. Ja, een van die ander interessante goeters is dat hier agter 'n ou sterrestelseltjie is. Hierdie sterrestelseltjie se naam is NGC 4248. Dit is 'n onreëlmatige ou sterrestelseltjie wat
eintlik nader aan ons is as Messier 106. Hy is 24 ligjare van ons af. Hy is net veel kleiner. So dit is Messier, ek neem aan 106 sou dwergsterrestelsel wat rondom hom val, net soos wat die Magellaanse wolke rondom ons val. Dan is daar ook hierdie klein sterrestelsel, ek dink is IG 7536. Hy is ook omtrent 23 miljoen ligjare van ons af, so hy is nie klein omdat hy ver is nie, hy is klein omdat hy klein is. So, dis M106. Die laaste teken en na my mening die beste is nog 'n sterrestelsel en dit is Messier 82, ook bekend as die sigaarsterrestelsel. So dit is die foto wat ons van M82 geneem het. Dit is 'n kombinasie van twee verskillende foto's. Die eerste 30 ure het ek op breëband data spandeer en die res van die tyd, en hierdie is omtrent so 80 ure, is op smalband data gespandeer. So ek sal vir julle wys hoe beide hierdie komponente gelyk het, maar eers kom ons zoom net in. Dit is M82, dit is 'n verskriklike aktiewe sterrestelsel in terme van sterrevorming. Dit is 'n starburst galaxy in Engels. Ek dink, as ek dit nie mis het nie, hier gaan 'n supernova omtrent elke 10 jaar af, wat op 'n kosmiese tydskaal basies soos elke sekonde is. Hier bo en onder kan jy hierdie uitvloeisel sien, en dit is die rooi is waterstof alfa sein wat opgetel is in die smalband data. Dit is die supermassiewe swart gat wat binne in hierdie sterrestelsel se kern sit. Dit eet materie teen so verskriklike snelheid dat hierdie jets gevorm word wat uitwaarts skiet. Ek dink die details het redelik mooi uitgekom vir die toerusting wat ons gehad het. Mense kan die verskillende stofbane sien wat in die sterrestelsel is. Hierdie ligblou, liggroen kleur is dit dan kan die aktiewe stervorming. As ons dan nou ook verder afbeweeg, sien 'n mens nog 'n interessante deel. Dis een van die lekker goeders as 'n mens vir so lank na dieselfde plek in die lug staar, is dat jy benewens die ding wat jy probeer afneem, ook allerlei oulike goedjies kry wat daar wegkry. En een van hulle is hierdie trosse sterrestelsels. Ek meen kyk, hier is soveel verskillende klein smudges. En elkeen van hulle is 'n sterrestelsel in eie reg. Die twee foto's waaruit ons dit saamgestel het, is hierdie ene. Dit is die breëband data. Daar kan jy sien die waterstof alfa sein, die rooi uitvloeisels, die jets van die swart gat is nie regtig so lekker sigbaar hierso nie. Hier is die smalband data en hier kan jy sien dat die rooi nou weer lekker uitkom. Die jets is heelwat meer sigbaar, maar die sterrestelsel self lyk 'n bietjie kleiner. Daar is hy in breëband en daar is hy in smalband. En hy is natuurlik die kleiner nie, ons het net minder lig ingesamel, dankse die filter wat ons voor die lens ingedruk het. En die ander ding wat 'n mens kan sien is, hoewel hierdie 50 ure se exposure is, en hierdie net 30 ure, is die ene kennelik nog steeds meer noisy. Die rede daarvoor is dat ons meeste van die sein uitgesny het. So, as daar nie 'n sterk sein is soos in die middel van die teiken nie, is daar niks om vir die sensor te gee nie, en die sensor het dan net ruis. Hierdie trosse sterrestelsels hier, daar kan julle in die breëband data sien, is al daai trosse sterrestelsels in die agtergrond, maar omdat ons regtig baie swak sein gekry het in die smalband data, so is so te sê onsigbaar in die foto. So, dis die 3 foto's wat ons die afgelope paar weke geneem het, van die swakste na die beste. Baie dankie dat julle gekyk het, ek sien julle op 'n volgende video.